filters. Ons het so baie filters. En voordat ons verder in hierdie diens kan gaan en actually gesels oor die gawes van die Gees, die geskenke wat die Here vir my en jou gegee het deur sy Heilige Gees, wat ons moet gebruik in ons elke dag lewe om effektief vir hom te kan wees, voordat ons daarby kom, het die Here my hierdie week na 'n plekkie toe gevat wat vir my hier laat staan en vir jou vertel van filters. So ek weet nie wat jou grootwording hoe dit was nie, ek weet nie van watter kerk af jy kom nie, ek weet nie hoe jou doktrine verskille is en al die klein goeitjies en whatever nie, maar ons kan eerlik met mekaar wees en sê, kerke, die geboue, oor die algemeen wil nie altyd so gretig saamwerk nie. En tog is dit wat Jesus van ons vra, die liggaam, werk saam, want jy het swakpunte waar 'n ander ou se sterkpunte is waar hy jou moet help, of jou sterkpunte gaan 'n ander ou help. Nou, ons gaan nou gesels oor die gawes van die Gees, en die gawes het die Here vir my en jou gegee om die kerk op te bou, om die mense op te bou, om ander Christene en selfs nie-gelowiges op te bou. Daar's 'n doel en 'n roeping vir my en jou lewe. Maar ons moet eers ontslaa raak van al die onnodige filters. So, ek gaan deur 'n paar praat en wees saam met my in dit en check gou jou hart. Check net jou hart. As iets nie van toepassing op jou is, sê, hoef jy nie eers nou aandag te gee daaraan nie. En as dit is, gee aandag daaraan. Maak 'n mental note soos hulle sê en vat dit na die Here toe en vra hom om vir jou in alle waarheid te lei. So ons kom by as ons iets sê, soos kom ons sê ons lees die Bybel of ons praat oulike Christen goeters, want ons almal half kan dit nou al reg kry dink ek om te sê die Here is goed en ja, die Gees moet ons lei dat ons die regte besluite maak en alles is genade ensovoorts. En dan ek wil vir jou vra, hoeveel van dit bedoel jy elke dag? Want net by my, as ek in my eie lewe kyk, baie keer is dit dat jy sê iets for the sake of saying it. Verstaan, jy sê iets want jy het dit al gehoor, jy weer is oulik en jy het nie slegte intensies nie, glad nie. Maar jy het so gewoond geraak aan, kom ons noem dit nou maar moderne Christenskap, dat so gewoond dat ons die krag ervan verloor. Die krag wat Jesus Christus, wat uit die doodheid opgestaan het, vir my en jou sondes gesterf het, God die hele wêreld, die heelal gemaak het, sy Gees wat Jesus laat opstaan het uit die dood, is nou binne in my en jou, wanneer ek en jy tot bekering kom, wanneer ek en jy sê, Jesus, vat my lewe, dis nie meer myne nie, dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat lewe in en deur my. Hoeveel van ons bedoel dit nou nog, vandag, elke dag? Kan ek jou aanmoedig om so te begin, net weer, begin soos 'n jong gelowige wat weer net die basis weer sterk bou en elke dag word wakker en sê, Jesus, lei my lewe. Here, ek gee oor, 100%. Vat die verkeerde filters weg. Ek wil dit nie meer hê nie, Here. Maak my bewus van sonde in my lewe of van onregmatige goeders in my lewe wat nie daar hoort nie. Vuil deeltjies en so aan. Here, want ek wil skoon hê. Soos die woord sê, who shall ascend unto the hill of the Lord? Only those with clean hands and a pure heart. Met skoon hande en 'n rein hart. Dis wat God jou wil hê. So kan ek jou aanmoedig om terwyl ek nou bid, jou hart te reinig, jou hart net suiwer te maak vir die Here. En vertrou net dat hy is die een wat jou gaan verder vat. Hy is die een wat die pad voluit en eindtyd met jou gaan stap. Vader, ek bid nou, Here, dat elke persoon wat luister, die mag en die krag sal van U af kan ontvang om weg te stap van dit wat hulle hinder, Here, om weg te stap van dit wat vir hulle kan terughou in die lewe, Vader, om weg te stap van dit wat maak dat hulle nie deur U Gees gelei kan word nie, Vader. Here, ek bid nou dat elke persoon wat luister met 'n ontvanklike hart, dat hulle in reinheid gaan stap verder, Here, dat hulle met absolute waarheid en autoriteit 'n pad met U gaan stap, Vader, en dat hulle sal weet wie hulle is in U, Vader. Ek bid hierdie identiteit, dat U dit sal vestig in hulle, Vader. Ek bid, Here, dat hulle net op 'n meer effektiewe pad sal stap as wat hulle al ooit het, Here, net omdat dit is wat U Heilige Gees kan doen en wil doen en gaan doen. Mag elkeen dit nou ontvang, Vader, in Jesus' naam. Amen. So hoe lekker is dit as ek en jy weet ons is in reg standing, right standing. Ons is op die regte plek van waar Christus ons wil hê. En waar ons op 'n plek is waar ons nie dinge doen of dinge sê vir mense se goedkeuring of mense se, jy weet dat hulle jou aanvaar en so nie, maar eerder dat ons doen vir God se goedkeuring. Soos die woord sê, alles wat ons doen, doen dit asof ons dit nie vir mense nie, maar vir God alleen doen. Hoe lekker is dit as jy in daai plek is waar sonde nie 'n houvas op jou lewe het nie, waar God regtig volle beheer het en waar jy weet jy is in right standing met God. Jy weet jy is waar jy moet wees. Hoe lekker is dit nie? Hoe lekker is dit nie wanneer jou identiteit gevestig is sodat jy niks hoef te bewys aan enigiemand anders
behalwe aan God. Nee, selfs met hom, jy hoef niks meer te bewys nie. Hy het jou reeds aanvaar, reeds ontvang, reeds sy planne vir jou geopenbaar, soos ons nou ook gaan lees in die woord oor die gawes van die Gees. So, ons gaan nou lees oor gawes van die Gees en die Here het vir jou en vir my hierdie gawes gegee vir 'n rede. Ja, jy kan nog steeds sonder die gawes funksioneer en 'n Christen wees en hemel toe gaan en alles dit, maar jy gaan nie so effektief wees soos wat jy kan wees indien jy hierdie gawes van die Gees incorporeer in jou lewe. En weer eens, as ek nou terug kan kom by die filters, moenie dit hoor deur 'n spesifieke filter wat jy al gewoond aan geraak het nie. Hoor dit net vir wat dit is. God se woord is wet. God se woord is die waarheid. Elke woord wat hy sê, vat dit op nes dit is. Moet dit nie deur onnodige filters vat nie. Vat dit soos dit is. Maak dit joune en stap daai pad met hom alleen in die sin van gaan nou hom toe en sê Here, dis wat ek voel u vir my gedoen het. Dis wat ek voel die gawes op my lewe is wat van u afkom. Hoe wil u dit gebruik? Maak my bewus. Jy weet om daai pad met hom alleen te stap, maar natuurlik laat mense toe in jou lewe wat vir jou kan bemoedig en saam met jou kan stap in dit. En moenie bang wees nie. Moenie bang wees wanneer dinge moeilik raak of wanneer jy angstig voel of wanneer jy weet nie of jy nou in die gees of in die vlees is nie. Soos jy miskien kan agterkom, ons staan op 'n tennisbaan en soos twee mense tennis speel, as dit 'n baie goeie match is en twee mense die tennisbal gaan heen en weer en heen en weer en heen en weer. Dis baie keer hoe dit met ons is, van ons is in die gees, ons word deur die gees gelei. O nee, wag, dit raak te moeilik. Nou is ek weer deur my emosies gelei. Nee, wag, ek is deur die gees gelei. Nee, wag, die lewe het te besig geraak, my vlees vat oor, ek kan nie, die sonde lyk te lekker, ek wil ingee. Nee, wag, nee, wag, nee, wag. Wel, kan ek vir jou sê, dis waar ons mekaar moet opbou, in mekaar se geloof en sê, jy kan dit doen, bly in die gees, bly wie jy is in Jesus Christus en gebruik die gawes wat hy oor jou lewe gegee het. Ek lees vir ons. 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 11. Daar is 'n hele verskeidenheid geestelike gawes en tog kom hulle van dieselfde Gees. En daar is 'n hele verskeidenheid bedienings, maar ons dien dieselfde Here. Daar is talle aktiwiteite in die gemeente, maar dit is dieselfde God wat al hierdie dinge kragtig in ons almal aktiveer. Elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Aan die een gee die Gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig. Aan 'n ander gee hy die gawe van spesiale kennis. Aan ander iemand gee hy weer die gawe om 'n heel besondere geloof te hê. En nog een gee hy die gawes van genesing. Aan 'n volgende een die vermoë om wonders te verrig. Aan 'n ander die gawe van profesie. Aan nog een die vermoë om te onderskei tussen geeste. Aan iemand anders die gawe van praat in tale. Aan nog een die bekwaamheid om die tale uit te lê. Dit is een en dieselfde Gees wat hierdie gawes bewerk en wat aan elkeen uitdeel soos hy dit goed vind. So dis waar ons inkom by die gawes van die Gees. Kyk 'n bietjie in jou eie lewe, wat is van toepassing? Het jy dalk 'n gawe van geloof? Dit is byvoorbeeld die gawe wat ek voel die Here vir my gegee het en dit beteken nie noodwendig ek het meer geloof as enigiemand nie, glad nie. Dit beteken net dat in spesifieke tye hier en daar, dan gaan die Here vir my 'n droom of 'n visie of 'n missie gee. En dit vat verskriklik baie geloof, maar dan is dit nie vir my onmoontlik of dan wil ek nie wegstap daarvan nie. Om vir jou idee te gee, ons het al baie uitreike gedoen toe ek bietjie jonger was en vir een of ander rede in daai tye was my geloof redelik gekoppel aan dat ek het gevoel ek moet vir mense gaan bid. So dis weer eens 'n ander gawe van die Gees, is 'n gawe van genesing. Maar soos baie gawes, hulle kan saamwerk. En jy sien dat jy net in een gaan funksioneer. Jy kan baie keer in almal funksioneer. Jy kan baie keer net in een of twee. En die ander ding van dit is, dis nie net soos 'n skakelaar wat jy kan aan en af sit nie. Dis per geleentheid waar jy is in 'n posisie waar die Heilige Gees iets met jou wil doen en vir jou wil gebruik, dan gaan hy dit doen en hy gaan jou gebruik daarvoor, mits jy ontvanklik is vir dit. So op daai uitreike dan sal ek gaan en ek het die ou gewees wat, jy weet, daar was nog mense, maar gaan bid vir die mense wat fisiese beserings het. En ek onthou net so baie keer dat die Here my gebruik om, dan bid ek vir mense en dan hoor ek 'n week of twee of drie later dan stuur hulle e-posse aan ons kerk op daai tyd en so aan oor genesing wat plaasgevind het, oor bonatuurlike genesings wat so lank hierdie dokter dit en dit gesê en nou is hy genees en is al 2-3 weke later en hy het begin draf as dit 'n knie operasie was wat skeef geloop het destyds of wat ook al die geval is. Dan het dit my so opgebou en nou om vir jou idee te gee, dit beteken nie ek het nie met beserings op my eie gesukkel nie, want daai tyd met spiesgooi en goed het ek baie beserings ook gehad en ek was nie eens genees op daai spesifieke stadium nie, maar die Here het my verskriklik baie gebruik om vir ander te bid en dan genees hy hulle. Die Here het 'n spesifieke, 'n baie spesiale manier om dinge te doen. Dan kom ons by die gawe van onderskeiding tussen geeste.
Het jy al gesien, baie mense is regtig baie goed daarin om te onderskei as iemand regtig van die Here af is of nie. Of hulle is net baie goed om te onderskei of dit die gees van die Here is wat nou in werking is en of dit eintlik 'n plan is hier van die vyand wat een of ander slinkse plan bepaal. Daar is mense wat so ingesteld is om 'n baie goeie onderskeiding tussen geeste te hê, want onthou, die duivel kom soos skaap, nee wag, soos 'n wolf in skaapsklere. En baie mense kan dit nie raak sien wanneer hy daar is en wanneer hy planne het om te vernietig nie. Maar dis waar ons hierdie mense nodig het van wat die gawe van gees van onderskeiding het. Dan is daar mense wat in tale kan praat. Daar's mense wat die tale kan uitlê. Daarso is wysheid en kennis. Nou, ons hoef nie te veel te bespiegel oor wat die verskil is nie, maar wysheid is gewoonlik as jy 'n woord van wysheid het, dan is dit half iets wat jy sien gaan gebeur. Miskien meestal in die toekoms. Jy sien dit gaan gebeur en jy kan mense, jy weet, beskerm daarteen en sê wag. Hierdie is wat ek sien gaan gebeur en jy het dalk nog nie dit in ag geneem nie en dit. Dis nie net natuurlike wysheid, hier daar's 'n geestelike ingesteldheid, 'n tipe van 'n wysheid wat daarmee gepaard gaan, wat beteken dat mense later agterkom, maar hoe het jy geweet? Ek sou dit nooit kon sien nie. En dan daai persoon moet dit ook op hulle self vat en sê ja wel, great, ek was 'n goeie, weet ek het die Here se stem baie nice geluister hierso of so nie. Nee. Dis genade gawes. Dis 'n gawe, is 'n geskenk. So dan kry ek kennis, 'n woord van kennis. Kennis is half, dit mag dalk inligting wees wat jy in die verlede opgedoen het wat jy nie eens van weet nie. Miskien is dit kennis wat jy glad nie eens beskik het van nie. Miskien al van die verlede af tot en met nou toe. En weer eens, as dit kom by mense se lewensbesluite of ernstige sake, dan het jy vir een of ander rede hierdie kennis. Dit kom net. Dit is nie 'n geleerde iets wat jy in 'n boek gelees het of so wat maklik onthoubaar is nie. Dit kom altyd op die regte plek op die regte tyd. Bonatuurlike kennis. Who knows where it comes from, sal mense sê, maar dit is God, dis die Heilige Gees wat dit vir jou gee op 'n spesifieke tyd, want dis hoe hy werk. So jy het wysheid, kennis, onderskeiding van geeste, jy het al hierdie gawes, jy het genesing, dan het jy ook 'n gawe van waar wonderwerke gebeur. En weer eens, niks van hierdie gawes is mensgemaakte goedie, dit kom van Jesus af. So as jy die ou is wat wonderwerke gebeur, jou geloof is groot of jy vat iets aan of net waar jy is, hier en daar, dan gebeur daar wonderwerke. Of dit nou genesings is, of dit mense is wat tot bekering kom, wat jy gedink het nooit tot bekering sou kom nie. Wat in elk geval is, wonderwerke gebeur. Vat hierdie gawes en ons gaan deur nou nog 'n paar gesels, want daar's ander gawes ook van die Gees. Maak mental notes, vat iets wat klink asof dit met jou praat en maak dit joune en sê Here, hoe kan ek hierdie ding meer effektief in my lewe doen? Stap met my hierdie pad, want ek wil dit hoogs effektief vir u kan doen. Want die lewe gaan oor meer as net survive en 8 tot 5 werk en vir jou kinders sorg en jy weet, dit is nice goeders en is amazing en ons kan al hierdie goed geniet, maar die lewe gaan oor baie meer. Dit gaan oor die ewigheid hierna. Ons het rekenskap om te gee vir Jesus Christus na hierdie wêreld. Dit gaan ophou en dan moet ons rekenskap gee. En dis waar ons moet kom wat die Here gaan sê, hoorie, wat het jy gemaak met wat ek jou gegee het? Nie net jou natuurlike aardse besittings nie, maar ook geestelike gawes. Wat het jy gedoen met daai woord van wysheid wat ek jou gegee het? Het jy dit gebruik op die geleenthede wat ek vir jou gevra het deur my Heilige Gees? Wat het jy gemaak met die gawe van genesing? Toe ek gevra het, bid vir daai persoon, ek wil hom genees vandag. Het jy gebid vir hom? Jy weet, so moenie dink ons gaan nie rekenskap gee nie, want ons gaan. En as ons met mekaar praat oor die goed, moet ons baie eerlik en reguit praat en sê alles word, jy weet, ons gaan rekenskap gee vir alles, maar dit is ook 'n voorreg. Want dan weet jy dat die Here wil daai intieme pad, 'n baie persoonlike pad met jou stap. En dit is vir my al klaar 'n groot geskenk, want God van die heelal wil 'n verhouding hê met my en jou, maar nie net dit nie. Hy wil ons werk vir hom. En daar's 'n missie op hierdie aarde. Mense moet tot bekering kom. Mense moet hom leer ken. Daar's hemel en hel na hierdie wêreld en dan wil ons hê ons moet ons roeping so erg voltooi het en so effektief gedoen het dat ons mense saam met ons kon ingetrek het in die koninkryk. Soos wat mense vir my moes ingetrek het toe ek nog op skool was en heeltemal van die pad af was. Mense het uitgereik na my toe hulle het hulle geestelike gawes gebruik en gesê, "Hey, kom." En dis waar ek vandag kan staan en 'n kind van Jesus kan wees. Kan weet wie ek is in hom en ek kan geniet op dieselfde tyd. Ek lees vir ons nog 'n skrif. Romeine 12 vers 7 tot 12. As jy oor die gawe beskik om ander mense te dien, dien hulle dan met oorgawe. As jou hemelse geskenk is om ander te leer waarvoor ons verhouding met God gaan, doen dit net. As jy 'n gawe het om ander mense te vermaan en te vertroos, doen dit. As jou hemelse gawe is om jou besittings met ander te deel, moet dan nie synig wees nie. As dit God se geskenk aan jou is dat jy een van die leiers in die kerk moet wees, doen dit dan met toewyding. En as jy oor die gawe beskik om mense te help wat in nood verkeer, doen dit met blydskap.
Moet nie net maak asof jy mekaar lief het nie. Nee, gee regtig vir mekaar om. Haat alles wat sleg is. Doe net waarvan God hou. Jy moet mekaar soos eie broers en susters lief hê. Behandel mekaar soos met groot respek en achting. Moet nie vir 'n enkele oomblik verslap in jylle diens aan die Here nie. Nee, laat die Gees jylle met sy krag aan die brand steek, sodat jylle voluit vir God kan leef. Dien die Here met groot oorgawe. Sien met blydskap uit na daardie dag, waarop die Here alles kom nuut maak. Moet nie mismoedig word as jylle ly, omdat jylle Christene is nie. Bid sonder ophou. So, ek het nie veel om hier te sê nie, behalwe wat die woord reeds gesê het. As jy 'n gawe het van gee, gee met oorgawe. As jou hart in so'n manier is, jy hou daarvan om mense te leer, doen dit dan. As jou hart op so'n manier ingesteld is om jy het compassion vir mense, jy kry swaar wanneer hulle swaar kry, jy wil daar wees, jy wil jou goed met hulle deel of selfs jou wysheid met hulle deel, wees dan daardie persoon, wees die persoon wat God vir jou gemaak het om te wees. Daar is al hierdie gawes. En dan, daar is 'n geheim. So, hoeveel van ons hou nie daarvan om te, as jy weet daar is 'n geheim, dan is allemaal nieuwsgierig soos, wat is die geheim? Wel, dit is waar die Here nou vir ons gaan wys wat die geheim is, en dis ons lekker om te hoor hoe geheim gedeel word. So dis waar ons nou is. Luister baie mooi. 1 Korintiërs 12 vers 31 en ook 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 7. In alle geval, konsentreer op die nuttigste gawes. Maar, laat ek julle nou eers vertel waar die eintlike geheim lê. Is julle reg? Al sou ek enige taal op aarde of selfs in die hemel kon praat, maar ek kom die liefde kort, het ek 'n galmende trom of 'n klinkende simbaal geword. Al sou ek die gawe van profesie hê, al sou ek geheime kon ontrafel en al die kennis ter wêreld hê, en sou ek al genoeg geloof hê om berge te verskuif, maar ek kom die liefde kort, sou ek 'n ronde nul wees. En al sou ek al my besittings vir die armes gee en selfs my liggaam opoffer dat ek my daarop kon beroem, maar ek kom die liefde kort, sou dit my niks helpie. Die liefde is geduldig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beeld nie, is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie, stel nie sy eie belange voorop nie, is nie kort van draad nie, hou nie boek van die kwaad wat hom aangedoen word nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou, hou aan met hoop of dit verduur alles. So wat kan ek sê? Liefde in aksie. Gawes van die Gees in aksie. Om geloof in aksie. Ons kort aksie. Ons moet daar's 'n doendeel wat gedoen moet word. Geloof sonder werke is dood. En dan nou alles dit in liefde. Liefde is om te gee, soos wat God Jesus gegee het vir ons en wat hy ons lief het. So kan ons vir mekaar ons beste gee? Kan ons vir mekaar en vir ander mense daar buite ons gawes gee? Bedien hulle met jou gawes. Dis wat God wil hê. Kan jy liefde so wys teenoor mense, dat maak nie saak oor klein verskilletjies en dinge waar jy nie saamstem nie. Sit dit op sy. Kyk waaroor stem ons wel saam. En vier daai oorwinning, want met daai samestemming gaan God 'n absolute seën oor jou uitspreek. Want dis wat hy sê, waar mense in eenheid saamkom, veral waar sy kerk en sy mense en kerke in eenheid bymekaar kan kom, daar gaan hy 'n massiewe seën loslaat. En dis wat ons wil wees. So hier by Harmonie Gemeente, ek glo die naam is ook vir 'n rede, harmonie. Dis 'n tyd soos nou waar ons allemaal wil aanmoedig, leef in harmonie met mekaar. As jy nie saamstem oor goed nie, fyn, dis natuurlik, ons gaan. Daar is hierdie goed wat gebeur. As ek net in my eie lewe vat, soveel mense van my verlede, want ek kom nou al uit verskillende kerkagtergronde, ek het begin NG en toe charismaties en soaan en soaan, maar daar's iets wat jy leer by allemaal, en daar's iets wat jy leer by alle mense in jou lewe, want dis God. Hy sit die mense op jou pad vir 'n rede. So ek het al mense gehad en dan dink ek, joh, hoekom gaan jy so aanhoor, dit en dit? Kan jy nie sien, jy weet, daar's meer belangriker goed om op te fokus nie. En dan sal hy dalk van my sê, maar hoe sê jy, daai is die belangrikste, dis die belangrikste, of wat ook al. Of as mense wat vir my gereeld gesê het, een ou spesifiek, amazing, hy het 'n groot impak op my lewe gemaak het. Hy het konstant vir my gesê, nee, wag Rakko, ek stem nie nou saam met jou nie. Die woord sê dit en dit en dit. En dan gaan dink ek daaroor. En dan het my so laat groei in die Here, want dis wat die woord gesê het. So kan ons daai mense wees vir mekaar. As jy nie saamstem nie, sê dit. Sê, hoor jy, ek stem nie saam met jou nie. Ek is lief vir jou, maar ek stem nie saam met jou nie. Kom ons kyk saam, wat sê die woord hieroor en daaroor en hieroor. En bou mekaar op in geloof en in liefde. Want dit is in liefde wat ons vir mekaar die beste wil hê. Ons wil saamwerk, ons wil die gawes van die Gees hê en geniet en uitleef. En ons wil net 'n volle pad met Jesus Christus stap. Die effektiefste wat ons kan. Maar ja, wat ek vir jou wil sê is, trek mense nader.
Jouw gaven is daar om hulle te bedienen, hulle gaven is daar om jou te bedienen. En so gaan die lichaam van Christus mekaar bedienen, mekaar opbouwen. En weet je wat? Daar gaan die kerk van Christus opstaan. En ons gaan baie mense sien tot bekering kom en ons gaan genesings sien gebeur. En ten spijt van een belaglike, moeilike en interessante tijd soos nou, gaan jy sien hoe die kerk opstaan en hoe Jesus weer op sy troon sit en mense se lewens verander. Mag jy 'n absolute geseënde dag hê verder. Ons is baie lief vir jou. En ja, ons gaan uit en wees die kerk, die regte kerk, soos wat Jesus sê, wees kerk. Nie die gebou nie, nie met vooropgestelde idees nie, nie met jou filters nie. Nee, die kerk, 'n kind van Jesus. Jy is sy kind, jy gee rekenskap aan hom, nie aan my nie, nie aan ander mense nie. So kom ons gaan geniet dit, dis 'n lekker ding om te doen. Hy is met jou, tot ziens.